Vandag gaan ons 'n bietjie praat oor iets besonders. 'N skrikkeljaar. Maar wag, wat is 'n skrikkeljaar? Laat ek jou vertel. Klik gou hierdie subscribe knoppie. Like en share die video, sodat al jou ander maatjies nie meer wonder waarom het party Februarie maande 29 dae nie. 'N skrikkeljaar is soos 'n bonusdag op ons kalender. Maar hoekom het ons dit? Wel, dit is soos 'n groot speelietjie van wegkruipertjie wat die son, die maan en die aarde speel. Ons aarde vat gewoonlik 365 dae om die son te draai. Hier kom die geheim. Die son, die maan en die aarde besluit dat hulle ekstra dag wil hê op die kalender elke 4 jaar. So elke jaar het eintlik 'n skelm kwartdag by die 365 dae. Maar ons wil nie die kalender deur mekaar maak en daardie daggies laat ophoop nie. Dan hou ons dalk winter wanneer dit moet somer wees. So daardie kwartdaggies word bygetel om 'n ekstra daggie elke 4 jaar vir ons te gee. So wat beteken dit vir ons? Dit beteken dat ons 'n skrikkeljaar kry. En in Februarie, die maand met die kortste dag, kry ons 'n ekstra dag. Dit is soos 'n bonusdag vir ons om baie pret te hê en slimmer te raak met al ons werkies. Wie van julle is gebore op die 29ste Februarie? Ooh, jy is gelukkig. Jy gaan nie elke 4 jaar verjaar en sommer baie oud word. Nie rarig nie. Jou verjaarsdag skuif maar net na 28 Februarie in die ander jare. Wag, as jy 'n dogtertjie is en jy wil graag vir 'n seentjie maatjie geskenkie gee, kan jy dit ook op die 29ste Februarie doen? Groot mens tannies vra selfs hulle kerels om te trou op die 29ste Februarie. So eintlik is 'n skrikkeljaar 'n groot verrassing op ons kalender. En dit gee vir ons 'n bietjie meer speeltyd. Hoe wonderlik is dit nie? Onthou om jou kalender dop te hou en te sien wanneer is die volgende skrikkeljaar. Baie dankie dat jy so mooi geluister het, maats. Sien jou gou weer hier op ons Pleasant Memories Education YouTube kanaal. Tot ziens, maats!